Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, Bale Races 2019. Krone kom prima V180. Ek het van Nardo hier so. Hy gaan ons vertel, hoekom is hierdie ouetjie wat hierdie race gaan wen en wat maak hom spesiaal? Wat is die dinge wat jy nou moet kyk en hoekom pas hy in jou boerdery in? So kom ons luister. Nardo, lyk die dinge? Lekker by julle. Nee, aan die gang. Jy sê julle is reg vir hierdie Bale Races. Ons gaan hom by die horings pak en ons gaan maar kyk wat gebeur. Ons kan net ons beste gee. Uitstekend. Sê gou 'n bietjie vir my, gee my gou 'n bietjie agtergrond oor jou. Jy's by Rowie Kleers. Wat doen jy daarso? Watter areas bedien jy ensovoorts? Ek is nou al so amper 6 jaar by Rowie Kleers. Ek is tans die tegniese bestuurder vir die Johannesburg tak. So ja, dit behels die Johannesburg area, half ons grootste area. Dit is alles behalwe Natal en die Weskus basies. En dan het ons ook een gedeelte wat onder Rowie Kleers nou gestig is vir Rowie Afrika. So ons doen baie, meestal die Sub-Sahara Afrika lande ook. Uitstekend, so jy beweeg rond en bond, jy is nie op een plek stil. Ja, nee, 10.000 kilo's een maand is nie veel nie. Ja nee, daar is tyd. Ok, nou maar vertel ons gou hierso. Hierso het ons die Krone kom prima V180. Nou, ek het gesien vinnig al by Belfort, is die ding het 1.8 meter diameter bal gestoot en ek wou sê iets is fishy, maar hoe kry jy dit reg, hoe werk jy dit eindelijk? Ja, basis as jy kyk, dit is nou die nieuwe model, is die Comprima, wat baie van julle van die boere in Suid-Afrika nou al ken. Dit is bykie alve contracteersklas baler, so dit is bykie meer senior baler. Die V180 model staan vir variable en die 180 is sy maximum bal diameter van 180 cm. Maar hy is verstelbaar, jy kan een bal maak van so 1 meter diameter tot 1.8 en dit stel jy alles elektronies vanaf die beheermodule. Hy is ook vol ISOBAS, al ons nieuwe Comprima baler, so meeste ouwens gaan na die ISOBAS toe, so jy plak hom achter by jou ISOBAS in en alles werk op jou trekker se bestaande skerm. As jy nie ISOBAS trekkers het nie, dan kan ons ook vir jou die kabel voorsien en jy gebruik 'n standaard Krone monitor. Ok, sê gaan vir my hier so by die pick-up, wat het ons hier so, ek sien hier die tanden so op een snaakse angle, hulle loop so en hulle is nie allemaal reg oor mekaar nie, hoekom is hulle so skeef geëngel? Wat die nieuwe Comprimas het, hulle het een helische tanden rangskikking, so die tanden het 5 rye tanden, maar nie allemaal in lijn nie, so die voer van die materiaal wat die pick-up optel, is nie in sarsies nie, hy voer het baie meer egalig in. So hy het ook die standaard soos op al ons Krone balers, die camless pick-up met 5 rye tanden rondom. So hy het die camless pick-up, maar op die punt, sê gaan vir my, wat is die voordeel tussen een camless pick-up en een cam pick-up? Hoekom is dit vir jou ons belangrijk? Die groot verskil kom maar net in een standhouding, daar is minder slytasie op een camless pick-up, want jy het een reguit as regdeur met 2 laars weerskante en geen ander laars op jou pick-up nie. So dit is eenvoudige aandrywing. Het steek in Afrikaans weer, gooi daar so. Sê gaan vir my, ok, en dan hier by die aandrywing, so ok, right, ons het van die PTO af, kom hy recht deur, en dan gaan hy daar so in een gradkas in, en dan rechts en links, so hoe werk hy, het hy die een kant van die een kant, of drijf jy die hele baler van die hele baler, jy kom van jou krachtaftapper in die radkas in, hy het een 90 graden radkas, wat weerskante toe uitgaan, dan het hy nou maar van elke kant af iets anders wat hy aandryf op die baler. So dit is die groot ding op Krone balers, is die min bewegende dele, omdat hulle baie minder kettings gebruik, so jy het baie minder aandrywings wat baie minder slytasie tot gevolg het. Dit stekend, so kom ons kyk so my hier so na die gedeelte, ja, want dit is interessant, sorry, ek kyk nou so my net die, jylle net gaan onder deur, want meeste van die ander balers die net bo oor gaan. Ja, ons in gaan, hy rol bo oor af, dan gaan hy onder deur en hy gaan weer op, om hom genoeg tyd te gee, laat ons seker maak, hy sprei hom mooi uit. Op hierdie nieuwe Comprima het ons ook die optie om in plaas van een net bindmechanisme, een plastiese bindmechanisme te hee. Ok, werk dit, dan moet jy my vertel, ek het nog nooit daarvan gehoor. Dit is nou iets niets wat ons het, ons het op navraag gehad van een paar klante in die katoenbedrijf, wat nie een mooi groot nieuwe self aangedrewe katoenplikker kan koop, wat self die katoenbal achteruit gooi. Ja, want jy moet die met die koöperasie wees om die te kan koop. Dit is, ja, of een bykie een mega boer, so dit is bykie moeilik, allemaal het dit nie, maar baie van die katoenboere het die oud type katoenplikker met die bin boop, wat hy die katoen ingooi. So vir die ouwens het ons nou plasties, hy rap hom nie soos een balrapper nie, dit is net in plaas van net, bind hy om met een plasties wat ook 1.23 wyd is, hoofsakelik maar vir die katoen ouwens
Want dat is maar die vereiste van die gin af. Ja, so. Ek ben huistig en dan kan hulle om daarvan af, kan hulle met hom werk. Right, so kom ons gaan hier so, wys vir my die aandrywing. Aandrywing, so hier is basis een van jou aste wat van die radkas af uitkom. Hy gaan af, so hy dryf jou begin roller aan, wat ons sê wat die materiaal begin bind, en ook jou pick-up se aandrywing is aan die kant. Hy dryf baie roller, dis hy ookie daar, so. Ja. Okay, yes. En op die ander een, as hy nou een X-cut is, dan sal hy nou... Die X-cut het precies dieselfde, hierdie het nou die rotorvoerder in, die X-cut het net een bykie ander rotorvoerder in, met die snijlemme wat nou tussen is in. Ek dink op die stadium met ons ook die meeste, ons het 17 snijlemme in ons X-cut modelle. Wat jy kan of allemaal in of die helft in, hang af van jou snitlengte wat jy wil hê. Hoe fijn wil jy hom dan nou hier op die einde van die dag? En hier die boksies langs die kant? Dit is nou maar al sy elektronika, dis waar die slim goed sit, wat die Duitsers vir ons uitdink. En dit is ook, dis nou die standaard op ons ISOBAS balers. So die ding met die ISOBAS, jy kan geen brein op die trekker heen, jou hele brein en al die dinkwerk moet op die baler self gedoen word. En jy het net een lekker skrinkie daar aan einde van die story. Dis hy. Ok, awesome, en dan, wat geef ons alles daar, so wat kan jy volg, kan jy, wat kan jy mee daar? Op hierdie standaard, soos ons hulle inbring, jy stel jou bal diameter elektronisch van die skerm af, so jy kan hom van 1 meter, jy kan hom centimeter vir centimeter stel, tot op 1.8 diameter, daarop kan jy ook sien op wat se bal diameter jy is, hy sê vir jou of jy, of jou bal jy gala gelaai word, of jy bykie links of bykie rechts moet ry, en ook jou hoeveelhede omwentelinge net wat jy om jou bal wil sit, stel jy op die skerm, so dit is al maar die klein goeikies wat jy alles op die skerm doen, ja. Awesome, ok, en dan, ok, ek neem aan, hierdie spring is maar net vir die pick-up. Ja, dit is jou pick-up hoogte, verstel jy, hy sak hydraulies, of hy tel hydraulies op en sak met gravitasie, dit is een enkel aksie cilinder, en dan het jy maar jou ketting waarop jou pick-up basis hang, om seker te maak, hy sak elke keer tot op die selfde hoogte. Daar is blijf net nou, heeltemal in die grond in druk, he. En dan moet jy vir vertel, wat is hierdie goedkies? Hier is een klompie nommerkies en hulle loop in sequence nie, so ek. Ja, wat die Kronus doen, hulle het een pompie, wat een constante oliedruk vir jou lever, wat jy ook kan verstel om meer of minder te gee natuurlijk, en dan is die pijpies recht oor die baler op al jou kettings, die verskillende nommers en verskillende kleere sê basis vir jou die grootte van die nozzle. So, op een kleiner ketting gee jy bykie minder olie, op een groter ketting krijg jy natuurlijk meer olie. So, hy het basically, hy het sy olie systeem wat permanent die ketting blijf olie. Wat die kettings vir jou olie gee, ja. Ah, is interessant, ek het vandag geleer, de Tsubaki, die kettings, blijkbaar is dit die beste ketting op die mark, hy is nie die duurste nie, maar hy is die beste. Ja, as die Duitsers een Japanese product op hulle baler gebruik, dan moet hy goed wees. Definitief. Ok, en dan die binnenkant, daar kan jy net kyk of jy daar kan insien, basis hoe die, waar die net deurkom as ek reg. Ja, dis waar jou net in julle, in sy staanposisie is, voor hy ingevoer word om te bind, ja. In die raar gedeelte gaan. Wat is nog interessant hier op die kant? Wat kan jy sê, wat het interessant, hier sal jy sien, is die eenvoudige plaaikie wat hy het, met een 1, een 2 en een 3 opgemerk. So dit is vir, dit kan jy die kern van die bal, omdat dit een vaste bal, een variable balkamer is, kan jy hom nou verstel, hoe hard of hoe sag jy jou kern hier wil hee. So as jy nie te erg geplaas om maximum gewicht te heen, as jy bykie lichter bal wil hee, dan kan jy hom na 3 toestel, dan het jy een sachter kern nog steeds op een variable baller. So, dit is maar net een bykie extra wat hy by het. So, dit is maar net soos, dit gee maar net bykie dubbel doel. Ok, en dan, hierso, het jylle basis die, jy sê plate met die bale, dit verduidelik vir my in terme van die, so, hierdie baler, hoekom het Krone hierdie route gegaan en nie iets soos Welker gegaan en een totale belt gemaakt? Die probleem met die totale belt is maar die glip en dit beperk jou op sekere materiale wat jy wil bind. Natuurlijk sal jy nou nie met die belde, is nou nie baie lieve milliestromke en sulke goed nie. En Krone het jare terug al met die patent begin, die Fortimas en die ou Roundpacks en die ou KR's wat allemaal sal onthou, het die twee kettings aan die kante gehad met die slats, of die dwarslatte wat hy ook gehad het. Op hierdie het ons nou wat ons basis, hulle noem het die Nova Grip belde. Dit is een eindeloze beld, so hy het nie een las in nie. En as jou baler op maximum kapasiteit werk,
is jy nog 70% onder die maximum van die belt. So dit is... Ek moet nie eens daai oor. Sê jy, as jy op 70% werk... As jou baler op vol kapasiteit werk, as jy hom tot op sy limiet werk... Dan is hy 70% van die belt. Die belt kan nog 70% verder gaan, as wat die baler omdruk. So dit is ook 'n krone gepatenteerde belt. Hulle het hom inteendeel, hulle het die belde getoets, hulle het een van hierdie elevators gevat, en soos die Amerikaners, daai slees wat hulle trek met die trekkers vir die kompetisies. Hulle het so belt tussen die slee en 'n groot trekker getrek, en hulle het hom tot op sy maximum gevat, laat die trekker al begin power op, en hulle het geen brekasie of stretch op die belt gehad nie. Ok, dan hierdie rollers hieronder, ook met hulle daai snaakse, baars wat op hulle opgeweld is. So daai groot roller basis is waar jou materiaal inkom. Dit saam met die twee kleintjies bo is maar wat ons noem jou beginner rollers. So dit is wat jou baal begin draai. En dit is al bewegende dele het wat jy in die baalkamer het wat teen die baal in 'n teenoorgestelde rigting draai. Verder is jou met jou belde en jou dwarslatte wat jy het, jou hele baalkamer, oral waar die baal kontak maak met die dwarslatte, beweeg hulle saam met die baal. So, jy het geen beweging wat teen is en geen drukking wat teen die beweging is nie. Jou hele balkamer beweeg saam met jou bal. Dit is die groot voordeel wat jy het met die concept van krone. En dan maak hem van die binnenkant af wat jy basis kan stijf maak. Wat hierin, ja, die variable het natuurlijk uit twee elevators. So die voorste belt en dwarslat is apart van die achterstes. En dit is wat hom variable maak, ja. Uitstekend. En dan sal jy ook sien op jou onderste roller ook, het hy 'n paar gate in. Al die balers kom standaard met 'n ekstra stel stawe wat jy daar kan opsit op elke tweede ene, net om hom half bietjie skurwer te maak. As jy 'n bietjie meer aggressief wil maak. Bietjie meer aggressief of as jy nou 'n koringstrooi is wat baie glad is. 'N Gladde ding, dan maak jy hom bietjie dat hy dit bietjie beter kan vat op hom. Wel, dit maak baie sin. Net gou so terug kykies na Risa. Ek weet nie of julle kan sien precies, so staan gauw daar onder. Dit is een helse groot baler hierdie. Ek is 187, so. So ja, nee, hy is huge, hy maak een helse bal. Nee. Right, en dan sê vir my aan hierdie kant? Aan hierdie kant basis, as ons nou weer voor begin, hier is jou volgende aandrywing wat van ons raadkas afkom. En hierso sal jy sien het hy half, hierso is basis soos 'n cam wat hy het, wat jou oliepompie aandryf. So jy het 'n baie klein eenvoudige oliepompie, wat jou druk deur jou systeem gee, en dan word jou olie gereguleer deur die verskillende nozzles, wat dan afgaan en hy gee jou ketangs met borseltjies bietjie olie. Cool. En dan het hy basis hier sy aandrywing vir daai beginrollers en sy voorste elevator, wat die belt met die dwarslatte is. So daai silinder daar bo, wat doen hy? Dit is basies wat jou drukking vir jou op jou bal gee, van hoe styf hy die bal druk, so dit is hidrolies verstelbaar, en dan daar onder hom sal jy sien is so klein swart sensorkie, dit is wat vir jou basies jou bal diameter meet. So hy het 'n armpie wat hy trek, en dan volgens hoe ver hy omtrek, weet hy hoe groot die bal is wat binnen is. Ok, en dan sê hy nou vir jou basis hoe daai nou werk. Ok, right, so ons het nou die balleresies vrijdag. So hierdie ene wat julle is op teen die Welger en die John Deere. Enige snaakse tricks wat jy getrek het, enige iets ouliks wat jy gedoen het, hierso, hoekom ga jy wen? Ach, op hierdie stadium, op hierdie baller is daar nie veel wat jy kan doen nie. Ons gaan seker nou maar nagegaan word en gepolisieer word of ons bal diameter reggestel is en al die dinge, so ja, ons stel die baler, gaan ons natuurlijk nou op sy vol kapasiteit stel, ons wil wys wat is die maximum wat die baler kan doen, en verder doen ons maar net wat die krone doen, en ons doen die beste. Uitstekend, dankie. Right, so die krone kom prima V180, hoe het hy gevaar? Hy het 41.96 ton per uur gedoen, sy baldigtheid was 273 kilogram per kubieke meter, en hy is ook dan die wenner van die variable chamber klas. Hy het 'n totaal van 50 uit 50 gekry, die twee ander balers, die John Deere en die Welger, waar ek weet nie of hulle bietjie optimisties was, of wat die geval was daar nie, maar al twee het probleme opgetel.
Die Walker het, ek dink, 3 bale gedruk en die John Deere het 1 uitgekry. So hulle het 'n bietjie in die moeilikheid ingegaan wat my net wys, ek dink dat op die dag met die bietjie natter materiaal dat jou variable chambers, ek is nie seker, is hulle so geskik vir hierdie type van goed nie. So ja, dit is die Comprima V180, net vir interessantheid, hy kan actually tot 'n 1.8 meter bal druk, wat rarig ongelooflike groot bal is, ek het my doodgeskrik toe ek die eerste keer die bal sien. Maar ja, so kyk uit vir ons volgende produkvideo's en ons gaan binnenkort vir julle die hele resies ook bring. So ja, tot volgende keer, groete!